Z. Geprobe, dude. They're aliens and a UFO. Z. Ja, aliens. Hulle het my geprobe. Aliens disturb me. Hulle doen bra en hulle het my geprobe met sulke snaakse probes. Maar dit is nie eintlik wat ek vir jou wil vertel nie. Oh. Ja, toe hulle my geprobe het, het ek iets anders besef. Dude, Steve is my pa. Steve V. Steve Hofmeyer, bra. Toe die aliens my geprobe het, het ek skielik onthou van die pampoenkoekies wat ek gister op my skoene gemors het. Sien? En toe besef ek skielik, dit is nie net pampoenkoekies nie. Dit is 'n teken Teken van wat? van 'n vrot pampoen en 'n stukkende skoen. Ek is Steve se sewende kind. Maar jy het nie eers skoen nie. Jy het nie eers voete nie. Hoe durf jy so iets sê? Dis waar. Die aliens het gevat toe hulle my geprobe het. Dit was DNA-toetse. Aliens disturb me. Die aliens het gevat toe hulle my geprobe het. Dit was DNA-toetse. Al wat ek wil hê is vrede in my hart. Jy maak my sin nie. Bra,